Nee, ek kort 'n different charge. Ooh, moet my goed so uittrek nie. Dis net die een. Ja, maar jy kan nie dit die charge, dit gaan nie help nie. O, waar gaan ek om charge? Daar? Nee, jy kan net op jou computer charge, dit gaan heeltemal te pap wees. Waar gaan ek om charge? Hè? Jy moet dit plug, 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 vat jy my een van my plugs en plug jy hem daar by die plug in. Maar waar moet kan ek hierdie, oei joh, ek moet nou die doen. Ek gaan net die charger verander met die ene wat daar. Of waar die hier? Waar moet ek my man sit? Ek kan hem daar. Yes, die flip, dis moeilik om in te druk. Kalmeer net. Dan, ey. Sê wel. Wat is dit? Een livestream. Is jy wat gehaak? Waarom moet jy die live doen? Ek gaan die live stream begin as ek in die game is, onthou net om hy te sê. Wil hy los op dit, Kaza? Wie? Ok, Ethan? Onthou net, ek gaan nou miskien amper die live stream begin. Ek gaan hou op Roblox. Soek ek vir jou, word ek jy, daar is jy. Jy speel Skywars. Die livestream het al klaar begin, so jy kan so lang hi sê, idiot. Ja! Sê hi. Ok. Die server is full. Wat? Hy is live! Ok. Die server is full. Ek kyk vir jou. Sjaf. Die server is full. Kom, let's play a different game. Ek praat al op Engels, a wiki. Dan sê jy al nie, gooi net, skryf net oor op Engels, is reg. Ok. Ok, so, do you find a different game? Dude. Did you find a different game? That game's full. Wait a second.
Ethan. Ethan. I dink ek het 'n game wat ons kan speel. Epic mini games. Wow, what an ending. Wat is dat? $10 na Wat jy al gaan in. Ek het 'n game gekry. You joining? What? The game. I'm not going to be able to play. One game crashed. Your game. Join me. I'm joining a good game. I'm almost in. I'm recording too. What's the problem? Eight. You joined? Ethan, or are we gonna play Murder Mystery 2? What? I'm joining you. Okay, let's play Murder Mystery 2. VIP. Cause that other game takes forever. I'm joining my VIP server.
do. Hey, wat jy met jou subscribers op YouTube chat hoor, ek chat met jou. Ek gaan nou vir jou link stuur. Daar, Ons jou op WhatsApp iets stuur. Als je iets op WhatsApp gestuurd. I'm still joining the game. Ugh, I lost connection. I lost connection.
pick a game, jy pick a game, ek sal jou join. Stian! Ja? Het jy een moderator gemaak op die livestream? Hè? Jy is een moderator. Hoekom? Dat as mense iets lelik sê, kan jy hulle ban. Ja, ek weet. Why did you inkal? Ek weet basically nie meer wat om te doen. Die games wat ek try join is full en shut down. You're happy. Huh? You're happy. Yeah. Ek dink jy lang stream as jy wil. Yes. Yo, akkoordie. Ivan. Ivan. You found the game? Yeah. Did you find the game? Hy's net kak stadig hoor. Yep. Checkie. Toys is een ere teruggeduwd. Is er nog op, was je op mijn WhatsApps? Nee, op mijne. Ik weet niet waar te komen. Mijn ja? Oké. Ek shop nou. Ek shop nou basically net want ek weet nie wat om te doen nie. Ha? Ek shop 'n nuwe account om te livestream. Wat? Hoe dit lyk my, hy syf hy goed. Wat so goed? Hoe sê jy wat? Hy sê vir al die livestreams. Rar. Kijkie. Oei ja, dis hoe kom die gebeur het. Check. Gaan op my events? My channel. Dan is hier nog die andere test livestream. Shit. Hoe sal dit moet delete? Jy delete het, ek weet nie. Wat? Kyk jy my livestream? Dis my livestream. Vier mense het ek al gesien. Vier mense? Op myne is dit 2. Ja, hy gaan groot. Hy gaan op, af, op, af, op, af, op, af. Dit is goed. Vir die eerste livestream ooit, wat ek gemaak het. Kijk jy na my livestream? Livestream? Ja. Ek nou ook een keer kies om te maak. Ek kort nou net een broek, ek het een hemp gekry, maar ek kort een broek. Het gaan een rommel in my livestream. Ek shut up. Ek moet shut up.
One viewer. Oh ja, auto goeie. So you are happy now? Yes. Yes, I am. Very, very, very much. Looking for the right hoodie. Looking for the right hoodie. Looking for the right hoodie. So, are you in the game yet? Yep. Are you in the game? Yeah. Like? What's the game name? Probably. What's the name? Okay. Chicky. Yo! The beauty of being a night gamer. Wees vir jou viewers. Even check die uit. Wees hierso, wees hierso. Ek eet. Ons ek kan hy eet. Ek kan Stian eet. The beauty of being a night gamer. Yo. Kan jy sien? Sit dit hier. Kyk net gou daar. Gaan hierso, gaan hierso, gaan hierso, gaan hierso. Het jy toegemaak? Nee, jy klik daar om te sien. Maar ek kan ons nie sien nie. Maar daar is hy. Ja, daar is Armand. Oh, daar is hy. Hy drinks hier. Drinks hier. Ek gaan nou die voet skuif. Okay. Ja, dis het voel. Sê dankie, oma. Dankie, oma. Terug naar die livestream. Oké, ek gaan jou nou... Jy is nie in een game eers nie. Jy is nie in een game nie. O, nou jy is. Nou is jy, bedoel ek. Ach, oké. Ja, join now. Are you looking at my live stream? I'm looking at your live stream. Yo, kan ek hierdie wegvat? Hoekom? Dat die stream nie so skeef is nie. Jy kan. Jy kan. Dan is hy meer skeef. O. Yo, hier is hy. Server is full. Warning, if you're not 18, you're not supposed to see this. I'm a Roblox man naked. Hiyo. Ek join nog, die game is vol.
Yay, my first subscriber! How do I see my subscribers? I have one subscriber! Oh! Yeah, that's loot. What? Isn't proud to be streamed. Look at my avatar. Why? The six pack. Okay, what is he still online? Okay. Off of emojis. How? Okay, back to keyboard. Do you want to get Kom snel gaan hier zo. Beetje af. In hier zo naar Op. 1, 2, 3. Beetje mooi. Maak beetje mooi voeten. Smaal mooi. Dat is het. Ik voel anders als ik blink. En die foto. De embodiment of. Yo, I know this number. Ik weet events off die stream, maar wie reek ze dan op die stream? What? Good. Aww. Ik doe wat die vallen op je grond.
subscribe nie? Ek kan seker. Af. Maar die ander kan, jy kan dit subscribe. Wat? Ek kan dit subscribe, check. Check al jy nou. Cool. Mhm. Ik wil om jouw nieuwe profiel picture maken op jouw WhatsApp. Ja, ja. Ik heb hem gekregen niet. Hm? Je hebt hem niet van gestuurd. Hé? Hey. Oh, nou weet ik. Looking for a game. Ek stream al vir 1:30. What to do? Subscribers. Well done. Yep, to do. Case clicker. Case. Dan zie je die livestream. Huh? Alles is live. Maar kijk je dat? Van de internet er al rood te starten. Wie op orde kyk dit dan? Nee, maar hy sê nie wie hy is nie. Kyk nou as ek ingaan, of wys hy 3? Sê dit vir jou, daar's 2. Wys my, daar's 1. Ja, vir my ook. Dit wys nog steeds 1. Het jy gesub? Het jy gesubscribe? Gaan nie nie. Daar is ek nou in. Ok, nou sê dit nog steeds. Ek weet hoe om dit te fix. Inspect. Sê is die jou, daar is 2. Wat is my, daar is 1. Ja, vir my ook. Dit was nog steeds 1. Jan? Nou was ek bykie vinnig, he. Ek ken al dit nie. Wees hy dit? Ek het Inspect Element gebruik. Maar waar was dit dan? Die rechte ene is soos in 2. Andere. Een goeie Inspect Element trick. Ek weet hoe dit is. Ja, stop, dit is nou weer terug. Hoopbaar. Inspect. Laag in onder wie is gewoon. Amper 40 minuten. Jezus,
2 views. By Zena Mina. Yeah. Maar hoekom post jy nie op jou chat groups nie? Ek doen. Ek chat nou. Ek chat nou met julle. Met wie? Met my op die livestream. Nee. Jy moet op jou Roblox game. Ja. Terwyl jy game so moet jy gaan post sê vir jou ons jy stream live. Ek moet sê, ja, kom ons kry gou die livestream. Dis die vinnigste hoe jy gaan viewers kry. Livestream link, Ctrl C. Okay, as ek in die game al. Events offline. Wat was die langste wat iemand al gestream het? 24 ure. Die hele tyd. 24 ure dag, 7 dae week. Ja, is dit die langste? Mense stream permanent. Jo. So ek moet meer begin op hierdie channel wees. Want die is my livestream channel. Shop. Ek sal dit like, ek hou van livestreaming. Want daar is baie wat jy kan doen. Wacht, het is moeilik om te livestream, ek weet nie wat om te doen nie. Jy moet nou ergens entertain. Wanneer gaan hierdie alweer online kom? Jy! Hallo? Hallo? Oké. Gaan jy terug online? Wat? Waar is jy? In jou kas? In jou kamer? Ja, my kamer. Ek het nie deure wat ek sluit. Ja? En dan moet ek my buiten deure sluit. Ja? O! Twee deure. Want ek het gedoen, ek het challenge. Wacht, wat? Wat? Ek kan nie hoor jy, want jy hard... Ek kan nie hoor jy, want jy praat so sag. Wat is dit? Wat is 3am challenge? Ek kan gaan een livestream maak, miskien op by 3am, soos in 2.50. Ja, ons kan. Gaan jy online wees? Ha? Gaan jy online wees? Ek het prepare om wakker te slaan. Het Milo? Ja. Thee? Is het thee of koffie? Milo. Nice. Ek stream al amper op vir een uur amper. Oh, hierdie groep, ek het een groep gekry wat so sê. Check. Wacht, die groep se naam is The Low Gang Official. Dis die Low Gang groep. Waar ek so'n muis? Gaan jy om join? It's okay. Join, kan ek nog 1 groep doen? Nee, jy kan 10 groeps join. Omdat jy Builders Club het, kan jy nou 10 join. Cool. Ek kan 100. Ja, bot. Dis 10. Ja, jy kan 10 join. Wat? Nee, ek weet nie, ek
Logan, Logan Paul. Ja. Wacht, ik ga nog wel iets zeggen. Ja. To all the Loganers out there, be a Loganger. And buy the merch, like this merch. I have like, we both have the same merch in like Roblox. I'll show you the merch. Okay, I have too much shirt, so let me show you. What? I'm gonna show you the merch. The merch. On his account, it's on his account also. I own it too. And throw it. Ik weet, hij mag ze. Maverick, be a Maverick, or you're an average. Flashy free. Wat is dat? Dat is nou net gezegd. Favorite. Ons het daai nou, soos hy nou net gesê. Kijk die ding, sorry if we're not talking, sorry if we're not talking English a lot. Ek sê net sorry dat ons nie Engels so baie praat nie. Ja, IQ options. Nice. Ek 3 subscribers. Op die channel. Ja. Ons 2 wat kyk. Wie sien 2 wat kyk? Dis jy en Stian, ek dink, of Ash Gaming. Ek weet nie of wie is Ash Gaming. Wat ek dink ek doen. Live chat. Wie is? Ek weet nie. Ek gaan jou 'n moderator maak want jy is een van my vriende. So nou kan jy mense ban. Jy beter nie dit abuse nie, okay? Wat nou? Jy's 'n moderator. As mense lelike goed sê, ha? Wat beteken 'n moderator? As mense lelike goed sê, dan kan jy hulle cool down. As 'n mens hulle lelike soos 'n vloek en goed lelik van my sê, kan jy hulle ook ban. So jy sê in my co-worker. Jy sê in my manager. Ja. Jy sê in die manager van my channel. Ek kyk, ek praat met jou, ek kyk op my kyk op die laptop en wag. Sê gou iets op die livestream. Dan sal jy sien hoe lyk jou, hoe gaan dit nou lyk. Ek dink dit gaan soos in blou wees. Ja, is blou. Ja, dan het jy soek 'n tool ding langs dit, dan kan jy mense ban. Okay. Moet niemand bel Danny. Ek sal vir jou sê as iemand lelik is. Okay, wacht. Ek ga net gaan my voorzitter. Maar ek moet op die... Wacht. Ek denk ek gewoon nie voorzitter.
Ek het 'n nuwe password gemaak en nou het dit. Vir jou wat? I'm recalling him. I'm so prankster. Okay, goed. Okay, so. Ik ben niet zo gemak. Net zo hard geklank. Ik heb het net op die livestream gezien. Je ziet het, je gehoor hoe hard het is. Ja. Maar ga ik me toch ook kijken wat die part. Je flip. So now can you range a band? You better read it at the view snow, okay? Jy is a murder writer. As mense sal jylle ook goed sê. Ha? Ja, dan is jy seker toe aan die langs dit, dan kan jy mens ban. Ek kan kyk my livestream. Go to channel. Moet niemand bel Danny, ek sal vir jou sê as iemand lelik is. Ja. Ja! Ek gaan nie gaan my phone in, maar ek moet ook die... Oh, so ek hou! Daar. Jy kyk jou livestream, en ek kyk jou livestream, dit gaan ek hou. Vir jou wat? Ja. Kese. Ek raai daar toe weer. Kijk je nog die livestream? Ja. Oké, ik ga nu... By wie? By jou! Want ek het duisende. Ek het 1600 en ek seker. Ja, 1617. 1617. Wat vir jy? 3 lands. O ja! Wat het Roblox moes betaal het? Ja? Ja. Ja. Ek sal jou join dan. Nog 10 minuut en dan stream ek al vir 'n uur. Oké, niks is daar, Drax. Oké, ek kan nie dit sê nie. Hier iemand anders wat kyk, verstaan niks wat ek sê. Hoekom? Want, Douglas en al so.
Wie's Ash eigenlijk? Ek weet nie. Want dit is ek en Ash gaming ook. Okay. Prove who are you Ash gaming? Ek wil ongeluk sê Ash, who are you are? Who you are? Ash, who you are? You have to see that. I can't believe I'm going to get it. Ash, who you are? Tiny top, tiny top, tiny top. You heard what I said? Yeah. Yeah, this is. Join. Is it in? Yep. Het sê nog nie, ek kan jou join nie. Het ek nog nie jou toemaal in nie. Okay, ek join. Dan wil ek join, kyk ek nog teer mense se goed is. Hou op dit doen ie. Mijn requesting server. Maar even als je wacht. Het lijkt je muziek op kreeg. Ja, maar mijn alleen nou voor je wacht. Ja, want die ding loopt voor jou, hy sê nog steeds requesting server. Of dit is die wifi. Kom ons sien hoeveel bars is daar, daar is full bars. Okay, hy sê joining server. Wat is oranje die? Jouw boot is klaar. Ja? Sien jy dit al? Nee, nog nie. Kijk vir myne sien as jy. Het was blauwe. Ja. Ek vir jou groen. Oké, goed vir jou. Ek was dus een livestreams van maak van elke game. An hour long live stream about Keyslicker, hour long live stream about Tree Lands, absolutely not that. Hierdie live stream dink ek gaan ek eindig as dit op 1 uur lank is en 10 minute dan eindig gekom. Okay, goed vir jou. Dis mooi, dit is pragtig. Dit is eerste huis. Ek wil twee huise. Ek moet jou. Okay. Ek wil my Robux so graag spandeer. Ek weet nie. Dit is net iets wat om my gaan. Spandeer het. Ek join nog. Wel, dit load nog net. Ek sal in, maar dit load net.
Nog 14 minute kan en dan ga ek die live stream. Omdat die tweede livestream wat ons gaan doen, gaan ons Engels mee praat. Ek beweeg my facecam. Nee. Gaan na die livestream. Sien jy as ek my... Oeps. Mal. Okay, sit hom terug waar hy moet wees. Okay, daar. Join nog steeds. Ek gaan maar by 'n uur eindig. Dis wat 2 minute. 2 Gaan kyk in chat wat hy gesê het. 10 minutes a day stream. Draai en stream. Het jy die game gelief? Ja. Okay, goed. Want hy loud vir ewig. Oh, flip. Okay, so wat gaan jy nou speel? Wat? En nog? En? 30, 29, 28, 27, 26. Okay, ek kan dit nie goed terugtel nie. So, ons het nog 20 sekonde oor. Dan eindig ek die stream. Bye guys. Nog 10 seconden. Bye guys, bye guys, bye guys. I'm saying bye guys so long. Bye guys, bye guys, bye guys. Please, please, guys, okay. And how do I end? How do I end? Stian! Stian? Ja. Jij? Ik zal gewoon uit te vinden hoe het einde. Stian? Waar is Stian? Ik ga nu gewoon terug bij elkaar. Thank you.
ek 'n stream? Hoe eindig ek 'n stream? Dit klik as op by Airport en kyk op YouTube. Wat is dit? Op die broadcaster, daar, explicit. Output en YouTube. Ja. Dan eindig hoekom?